Ons gaan vandag aan met integrasie. Ons gaan vinnig hersien wat ons geleer het tot nou toe in alfa wiskunde vir integrasie. So as ons 'n funksie het, en ons het x tot die mag 9 en ons moet hom integreer. Onthou, integrasie gee vir ons die oppervlak onder 'n grafiek, tussen die grafiek en x-as. Dan sê ons, ons tel 1 by die eksponent. So 9 plus 1 is 10 en dan deel ons deur 10 plus k. So dit is ons graad 10 geleer. Graad 11 het ons bietjie verder gegaan en ons gesê ons kan nou kosin en cos en tan funksies ook integreer. En ons het daar byvoorbeeld sin van 1 op minus 3x dx. En dan het ons 'n tabel gekry natuurlik. En hierdie tabel sê vir ons wat is sin se afgeleide en die integraal van cos en van minus sin is cos ensovoorts. En hier het ons ook boogsin, boogcos en boogtan het ons geleer vir jare met hierdie tabel. So ons het gesê kom ons kry die afgeleide van sin. Sin se afgeleide is minus cos. So dis minus cos van wat ook al die funksie is. En dan moet ons deel deur die afgeleide van 1 minus 3x wat dan minus 3 is plus k. Goed. Ons het dan natuurlik na kyk na boogsin, boogkos en boogtan wat bietjie meer ingewikkeld is. Jy kan gerus na die video gaan kyk vir 'n hersiening oor daardie funksies. So graad 12 van ons die trigfunksie so bietjie verder vat. So as ons kyk iets bijvoorbeeld soos tan kwadraat van dx. Tan kwadraat x se integraal. Daar is nie op die tabel 'n integraal vir tan kwadraat en daar is wel vir sec kwadraat wat vir ons tan gee, maar nie vir tan kwadraat. So nou moet ons hierdie funksie tan kwadraat omskakel na 'n funksie wat ons kan hanteer. So daar's 'n paar formules wat ons moet ken in alfa wiskunde wat ons gaan help met hierdie tipe integraal. Hier op bladsy 41 is daar 'n opsomming van hierdie funksies. Jy kan sien tan kwadraat is sec kwadraat minus 1. Sin kwadraat en cos kwadraat kan ons skryf as 'n half. Elke is 1 minus 2 keer die hoek 2x. En dan sin mal cos wat natuurlik die sin en cos reëls is wat jy ook in matriek wiskunde leer. So daai funksies kan ons almal gebruik om ingebukkelde trigonometriese funksies om te skakel na funksies wat ons kan integreer. Kom ons gaan terug na ons oorspronklike funksie. So tan kwadraat kan ons dan skryf as integraal van 1 minus sec kwadraat x dx. En nou kan ons hom integreer. So hierdie is twee aparte terme. Ons kan 1 integreer wat natuurlik net vir ons x gee en sec kwadraat kan ons nou integreer en dit gee vir ons tan kwadraat. Dis net hier so reg skryf natuurlik is dit sec kwadraat minus 1, nie 1 minus sec kwadraat nie. So kom skryf hom net reg. So kom skryf hom as integraal van sec kwadraat x minus 1. En dan kan ons sê sec kwadraat x gee vir ons tan x. En 1 se integraal gee vir ons minus x plus k. So daar het ons tan kwadraat omgeskakel. Ons kan dieselfde nou doen met dubbelhoeke. Jy kan kyk na voorbeelde op bladsy 42 vir ander twee voorbeelde van waar ons tan funksies omskakel en dan integreer. So hier is twee voorbeelde. Hier is waar ons 'n sin en 'n cos het van twee verskillende hoeke. Dan kan ons dit hierdie formule gebruik. Ons het sin van twee verskillende hoeke, sin en cos. En dan kan ons half en dan die twee sin, twee hoeke bymekaar tel en sin en twee hoeke van mekaar aftrek en sin gebruik. So daar tel ons twee mekaar, so 7 plus 2x is 7x. Trek af, dan kry ons 3x. Dan het ons twee funksies wat ons dan kan integreer. Apart. Net so is hier 'n sin kwadraat. Sin kwadraat kan skryf as 'n half 1 minus cos 2x. So as herlei hom eers en dan kan ons integraal doen. Van 1 is dan x, sin cos 2x is dan sin 2x gedeel deur 2 plus k. Probeer hulle gerus. Goed, so as ons kyk na
die fundamentele reël van integrasie, dan sê ons as ons 'n funksie het, 0 en x van 'n funksie, moet sê fsds, en ons differensieer hierdie funksie, dan kry ons weer die oorspronklike funksie. En dis hoekom hulle baie keer sê dat integraal is die anti-afgeleide van 'n funksie. Beteken maar dit is die teenoorgestelde bewerking wat ons doen vir 'n gewone afgeleide. Ons noem dit so, integraal kan ook die anti-afgeleide wees. So baie keer kry ons 'n funksie wat ons dan net kan die integraal kry van 'n funksie wat gedifferensieer is en ons kan 'n differensiaal funksie integreer om die antwoord weer oorspronklike funksie te kry. So as ons die afgeleide kry van die integraal van 'n funksie, kry ons die oorspronklike funksie. So as ons kyk na integrale, integrale is baie meer ingewikkeld as differensiasie. Maar jy het differensiasie ook nodig om integrale uit te werk. Ons weet in differensiasie kry ons mos die kettingreël, die produkreël en die kwesiëntreël. Integrale is daar nie sulke reëls nie. So ons moet ander metodes gebruik om integrale te kan doen. Nou die eerste een waarna ons gaan kyk is saamgestelde funksies of substitusie van 'n saamgestelde funksie. Goed, so ons gaan substitusie doen. Nou so substitusie werk wanneer ons 'n saamgestelde funksie het en ons het een funksie wat gedifferensieer kan word om die ander funksie te gee. So wat beteken dit? Kom ek breek dit af. So hier het ons 'n produk tussen twee funksies en ons kan sien dat die een funksie is 3x kwadraat minus 4x. Sy afgeleide sal wees 6x minus 4x. Jy kan sien hy is hierso vermenigvuldig met sy afgeleide. Wanneer ons hierdie tipe funksie het, dan kan ons substitusie gebruik. So een funksie is die afgeleide van 'n ander deel van 'n funksie. Dan kan ons substitusie gebruik om hierdie te vereenvoudig. So partykeer kan jy dit dadelik sien. Partykeer kan jy dit nie dadelik sien nie, dan gaan substitusie ons baie help om dit op te los. So hier kan ons sien dat hierdie funksie is 'n differensiasie vir ons daai funksie. Goed. So die stappe van substitusie werk soos volg. Ons gaan nou eers 'n maklike voorbeeld doen wat redelik voor die hand liggend is en dan sal ons 'n paar meer ingewikkelde voorbeelde hê. So as ons hierdie tipe funksies het, wat stel ons die groen deel, die deel wat gedifferensieer moet word, stel ons gelyk aan u. So ons sê u is gelyk aan dx kwadraat minus 4x. So u is nou 'n funksie. So ons kan dan nou sê wat sal die dx wees. In ander woorde, ons differensieer hierdie funksie in terme van x. So dan kry ons 6x minus 4. Goed. So ons het nou, en nou al wat ons dan nou doen is, ons maak du die onderwerp van hierdie funksie. So ons sê net dan du sal wees 6x minus 4 dx. So ons maak dit net die onderwerp van daai vergelyking. Maar nou kan julle sien, hierdie deel is nou presies wat ons daar het. Dis nou die rooi gedeelte daar. So baie keer moet ons hierdie so 'n bietjie verander, maar ons gaan dit nou in die volgende voorbeeld doen, maar in hierdie geval is dit presies identies. So nou het ons du wat ons kan vervang met daai stukkie daar. Ons het u wat ons kan vervang met die groen dik steel daarso. So nou kan ons sê ons kry die integraal en hierdie groen deel vervang ons dan nou met u en die rooi deel vervang ons du. Nou u, die integraal van u in terme van du, dis wat hierdie du beteken. Kan ons nou gaan sê, okay, wat is die integraal van du van u kwadraat? So ons kyk dan net die integraal van u sal u kwadraat gedeel deur 2 wees plus k. Goed. En nou vervang ons dood eenvoudig net weer u weer terug in ons vergelyking in. So dit gee vir ons dan 3x kwadraat minus 4x gedeel deur 2 plus k. Oké, okay, so wat is die stappe? Eerstens stel u gelyk aan die deel wat ons moet differensieer.
doen die diferensiasie en dan maak ons DI die onderwerp. En ons wil hierdie kant nou dieselfde kry as daai kant. So in hierdie geval is hy klaar die reg. So nou kan ons net I vervang met daai deel. DI kan ons vervang met die deel. Vervang dit in en dan doen die gewoonweg die integraal dan net van I in terme van DI. Kry ons I kwadraat oor 2 en dan vervang ons net weer terug die I kwadraat. Kom ons kyk na die volgende voorbeeld. Ons kry x tot die mag 4 minus 1 tot die mag 5 maal met x tot die mag 3. So nou sien ons daar is 'n vermenigvuldiging. Ons kan hier regtig uitvermenigvuldig nie. Dit gaan baie lank vat en dan integreer. So wat ons gaan probeer om dit op te los met substitusie. So is hierdie funksie die diferensiasie van daai funksie of andersom, is daai funksie af diferensiasie van die funksie. Ons weet as ons x tot die mag 4 diferensieer kry ons x tot die mag 3. So die funksie wat ons kan diferensieer stel ons dan gelyk aan i. So jy stel i is gelyk aan x tot die mag 4 minus 1. Dan kry ons die afgeleide van i in terme van x. Sit ons nou x hierso. Dan kry ons die diferensiasie gee vir ons dan 4x tot die mag 3 en daai val weg. Nou wil ons hierdie i die onderwerp maak. So ons sê di is dan gelyk aan 4x tot die mag 3 dx om dx. So dis nou nie heeltemal wat hierso staan nie. Hierso staan net x tot die mag 3 maal met dx. So daai kan jy sien daai 4 is nou nie reg nie. So daai 4 wil ons wegkry. So al wat ons doen is ons deel met 'n 4, kry ons 'n kwart di. Dis gelyk aan x tot die mag 3 dx. En dis wat ons wil hê. Ons wil hê dat hierdie ouetjie moet presies dieselfde wees as daai ouetjie. Nou is hy dieselfde. So ons het die i wat gelyk is aan die deel en ons het die groen deel wat dan gelyk is aan 'n kwart di. Nou kan ons gaan en terugvervang. So daai kan ons net sê daai is i, so dis i tot die mag 4. I tot die mag 4. Ag, tot die mag 5, ekskuus. I tot die mag 5, daar van tot die mag 5. En dan hierdie hele deel vervang ons dan met 'n kwart di. So ons sê dis 'n kwart di. En nou het ons 'n funksie in terme van i en ons wil di uitwerk, se integraal. Dan kan ons dit natuurlik doen en sê ons kan die kwart net natuurlik voorskryf. So dit word i tot die mag 6 gedeel deur 6. Dit is ons afgeleide daar. Plus k. En dan kan ons dan natuurlik kan ons net hierdie kwart maal 6ste is 'n 24ste. En dan vervang ons net weer ons i met daai ouetjie. Jy kan sien daai i is ons nou dieselfde daar. So dit gaan dan wees x tot die mag 4 minus 1 wat nou i is. X tot die mag 4 minus 1 is tot die mag 6 plus k. Daai 6ste het ons natuurlik gemaal met die 4 om 24ste te gee. En daar het ons gedifferensieer met substitusie. Goed, so kom ons kyk na hierdie terugfunksie nou. So hier kan sien ons het 'n sin en 'n kos en 'n kos kwadraat. So dit lyk redelik ingewikkeld. So kom ons kyk, as ons die kwadraat diferensieer, hierdie kos, word dit kry ons sin? Ja, ons kry sin as ons kos diferensieer. So kom ons vat hierdie ouetjie en ons stel u gelyk aan kos. Kom ons sê stel u gelyk aan kos x. Goed, so dan moet ons die x uitwerk. So wat die diferensiasie van kos? Diferensiasie van kos is minus sin x. En ons stel u gelyk aan dit. Ag, maak u di natuurlik die onderwerp, so ons kry minus sin x maal di. Hierso het ons net 'n sin x. Ons het nie 'n minus sin x nie, so ons wil dan 'n minus di. Minus is gelyk aan sin x di. Nou kan jy sien ons sin x di x
die x deel daarso is gelyk. So nou kan ons sê ons vervang nou terug. Vervang ons sommer hierbo. So ons het nou minus di. So kom ons sê 1 di. So minus di. En ons het 'n boordlyn en onderlyn sê ons 1 minus i kwadraat. Goed, en nou moet ons gaan kyk, is daar iets in die in ons tabelletjie wat ons kan gebruik hierso. Net vinnig kyk, ek het verkeerd afskryf, hierdie moet plus wees. Anders sou dit nie uitgewerk het nie. En dan hierdie natuurlik sonder die minus is 1 oor 1 plus i kwadraat, dit is presies boogtan. So dan skryf ons dan minus boogtan van i plus k. En dan weet ons natuurlik i vervang ons net in, so dis boogtan van cos x plus k. Goed, gaan weer deur hierdie voorbeeld stap vir stap as jy nie maak dit seker jy verstaan wat ons hier gedoen het. Kom ons doen nog 'n voorbeeld. So ons het e tot die mag tan x maal met sec kwadraat x. So ons weet volgens die tabelletjie tan se afleiding gee vir ons sec kwadraat. So dan weet ons, ons moet u gelykstel aan tan x. Moenie bekommerd wees vir ander funksies. Ons wil net kyk of een deel die afleiding van 'n ander deel is. So ons stel u gelyk aan dit. Ons kry du dx. Tan kwadraat is sec kwadraat x. En ons sê du is dan sec kwadraat x dx. Kyk of dit dieselfde is wat daarbo is. Ja, dit is. So ons sal hierdie deel kan vervang met daai deel. So dan kan ons sê integraal van e tot die mag tan x, so tan x is nou u maal met du. Goed. Want daai deel is ons u en die deel is ons sec kwadraat x. Nou kan ons hierdie integreer. E tot die mag u se integrasie is e tot die mag u plus k. So dit sal net wees e tot die mag tan x plus k. Dit is vervang dan net u met ons antwoord. En dit is ons antwoord. Kom ons doen nog 'n voorbeeld. 1 plus x kwadraat 2x oor 1 plus x kwadraat. Ons weet dat x kwadraat se afleiding is is gelyk aan 2x. Goed. So ons kan sê kom ons stel u gelyk aan 1 plus x kwadraat. Wat is die afleiding van die u dx? Sal dan wees 2x. Maak u die onderwerp kan 2x dx. En daar is 2x dx, so ons is reg, daai deel gaan werk, daar's 2x dx. Selfs as daai. En ons het ons u, so hierdie gaan dan wees gelyk aan 1 oor u du. Hoekom? Want du is gelyk aan 2x dx, daai word vervang met die u. En daai is 1 oor u. En wat is 1 oor u se skiet daai moet nie daar wees nie. 1 oor u se integraal, dit is natuurlik ln van u plus k. En dan kan ons dit net terug vervang en sê u is gelyk aan 1 plus x kwadraat plus k. Goed. So julle kan gerus oefening 14 gaan oefen. Ek sal vir julle in Google Classroom gee watter van julle moet oplaai. Mag doen almal en oefen hierdie proses dat julle kan sien hoe om substitusie te gebruik. Jy kan sien oefening 14. Eerste deel gaan oor trigonometriese funksies, dan gaan ons daai tabelletjie gebruik van spesiale verandering van trigfunksies om daai op te los. En dan die tweede deel is dan gaan oor substitusie.
Goed, so gaan oefen asseblief hierdie oefening. Kyk of jy hierdie kan doen.